Heel. Hy is toe sig heel slank. Jy gaan nie sterf. Ooh, dit is hy. Ooh, nee, genade, ooh, jy het tog, ooh, kyk net hoe verskriklike groot slang. Ooh. Ooh, joh, sien jy nou wat sou gebeur het? Ooh, Griet, amper skyt hy op die bed. Ooh. Ja. Ek kan skaars sien met die perde by wat my vanoggend gesteek het. Dit gebeur min. Wat nou die dag gebeur in Stellenbosch. Kom loere. Hy wil nog in die bed lê. Wat het die perde by gedoen op jou neus? Gesteek. Is dit? Hoe staan my een oog? Ek sien. Want dis wat ek nou in Australië gaan op doen, hierdie tipe perde by uithaal. Ek gaan nou die video post. Okay. En ek het 'n baie pak aangehad en ek het die netting het hier geraak aan my neus en toep, kom steek my net hier op my neus. Daar kom steek hy vir jou op jou neus. Jo. Ja. Timbolt het my 4 pype gemaak wat hulle môre vir my gee. Lekker nuwe skoon pype wat skroefdraad lekker. Hierdie een het nou nie 'n maatjie hier gelos nie, né? Nee, hulle los eerder 'n reuk in die huis, so hulle kom nooit 2-2 nie. As dit 2-2 is, is dit gewoonlik saamval in 'n toiletput of 'n ding. Okay. Maar dankie dat jy nou mooi dopgehou het. Ek gaan nou nie eens vir tannie geld vra nie, want hierdie tipe video is die dankie. Okay, ek sê beste video van my, hoor. Nee, baie dankie. Dankie, hoor.